Ilse, kan jy glo dat daarom 'n uur verby is? Nee. En Ek kan nie, dit is baie vinnig gewees. dit in 'n wiskunde klas, hè? Ja, dank. Ek het julle gesê, juffrou Leandri, is goed. Okay, gee vir my, Ilse, terwyl jy aan die woord is, en ek vra dit mos elke keer. Ons het nou hierdie gedoen en ons het ons kinders laat leer om te figure out. Geef my jou takeaway en ek wil asseblief die reise na hê, ek wil almal se nee asseblief. Ja, ek dink ons hou nogal van wiskunde. Maar vandat ons nou hierdie begin kyk het van die bridge maps nou goed. Dit maak dit soos 'n baie makliker sin. Want ons het seker met die vorige toets wat hulle geskryf het, het ons hoekom met hierdie hierdie koerse gesukkel, veral die wisselkoerse. Dit en dan nou persentasies. Ek weet nie hoekom raak die kinders so maklik deurmekaar met veral koerse en persentasies wat mense nou allerlei kante toe dit moet doen. En ek het regtig gesukkel om my ander dogter is in graad 9 en hulle doen ook 'n hersiening en ek kry net nie so ver. Ek weet wat om te doen, maar ek weet nie hoe om dit vir hulle te verduidelik nie. So hierdie bridge map maak eintlik so maklik sin. Dit is net so amazing. Ja, ek het ook baie Ja. geleer. Ja, mens kan nie wiskunde doen sonder maps nie. Goed, jy ry praat. Hoe was jou ervaring? Met jou hart toe. Kom, dit was baie lekker vir my gewees en dit het my baie nuwe goed geleer. Dit het vir my geleer nuwe maniere geleer hoe om ander goed te doen en dit het vir my baie van die goed makliker gemaak om die goed te kan verstaan en om die antwoorde uit te werk van die goeters. Baie dankie, Joe David. Praat met my, jy's gewoond aan takeaways. Ja, dit was lekker geweest en dit was goed om nuwe maniere te leer van hoe soms hoe dit makliker is om te doen met die mens. Daar sê en nou ek ons soek julle somme van nou af, nie net ander werk, ons soek julle somme ook in maps. Okay, oom, wat die maps my geleer het, oom, dis baie makliker as vir die resepte is om wanneer baie van die resepte oom, voeg 4, 5 ekstra meer stappe by wat onnodig is waar die maps oom die wat jou direk vinniger na die antwoord te vat oom as wat jou resepte jou sal vat. Daar sê baie dankie. Kornei, voordat jy praat, wil ek net sê. Dis 'n ander Mieke wat hierdie uur geëindig het as die Mieke wat die uur begin het. Dit is Give me your definitief. takeaway. Tot ek verstaan wiskunde en ek dink die grootste fout wat ouers kan maak is ek het 37 jaar terug matriek geskryf is om ons vrees vir wiskunde aan ons kinders oor te dra. En ek dink dit was baie lekker want tot ek verstaan dit en ek is baie opgewonde oor die pad wat voorlê. Daar sê baie dankie Mieke, praat jou hart. Ek is gewoonlik nie goed met wiskunde nie, maar ek dink as ek meer oefen met die metode en net verder meer goed oefen, sal ek verkom.